Welkom bij Veerland Gemeente, die gemeente wat een geestelijke thuiste biedt voor oud en jong, waar u kan staat maken op kwaliteit pastorale verzorging en contextuele prediking voor eie tijdse mensen. Geniet die tijd samen die woord van die Heere. Uit die woord van die Heere gaan ons saam lees uit Psalm 1 vers 1 tot 6. Interessant dat hierdie psalm die inleiding is tot die psalm bundel nie, van 150 psalms. En het begin eindelijk met die grootste uitdaging om ons uit te daag om bij die woord van die Heere stil te raak. Gelukkig is die mens, begin hierdie psalm. Psalm 150 eindig met die woorde, halleluja. Hierdie blijdskap wat je moet uitdra aan die wereld. Nou, kom ons lees Psalm 1, saam, vanoggend. Dit gaan goed met die mens, wat nie die raad van die godelooses volg nie, nie met sondaars omgaan nie, en met ligsinniges saamspan nie. Hoor jy, dit is die eindelijke hart van geluk nie, dat ek en jy sal sê nee vir 'n klomp dinge in hierdie lewe. En dan gaan die psalm verder, en hy daag ons uit om te sê, maar wat in die woord van die Heere sy vreugde vind, dit dag en nacht oordink. Dit bepyns, daaroor na te dink, daarmee bezig te wees, en dit jou eie te maak. Gelukkig is die mens wat sê nee, en wat sê ja, om in die woord bezig te wees. En dan gaan hierdie psalm verder, en hy beskryf ons hierdie ongelooflike mooi beeld. Hy sê, hy is soos 'n boom, hierdie gelukkige mens, wat by die waterstrome geplant is, wat op die regte tyd vrugte dra, en waarvan die blare nie verdroog nie. Hy is voorspoedig in alles wat hy aanpak. Die interessantheid, as jy nou so bykie terugblaai en jy kom by Josua, Josua 1 vers 7 tot 10, dan lees jy min of meer dieselfde woorde. Waar Josua as 'n jong man staan voor die groot uitdaging om by 'n groot leier soos Moses oor te neem, om hierdie volk te neem in hierdie beloofde land in. Dan sê die Heere vir Moses, al wat ek vir jou gee is my woord, jy moet het oordink, dag en nacht, jy moet bepyns en jy moet daarmee bezig wees en dan, hierdie belofte, jy sal voorspoedig wees in alles wat jy uitvoer. Nou in Psalm 1 kom die beeld van die boom na vore, as jy is geplant en as jy jou verdiep in die woord, dan sal jy ook voorspoedig wees in alles wat jy aanpak. Vers 4 wat sê, so as die godeloos is nie, dan neem hierdie psalm jy nou so bykie op 'n nuwe wending. Jy het nog gehoor van wat jy nie moet doen nie, hoe lyk iemand wat gelukkig is, en nou is het die ander persoon. Dit is amper soos of hierdie psalm vir ons twee persone wil beskryf. Die gelukkige mens, teenoor die ongelukkige mens. Let net daarop, ons gaan nou vir jou wys ook daarop, dat die psalm begin met hierdie woorde, gelukkig is die mens, en dan eindig hy met die woorde, die wat nie hierdie geluk gevind het nie, is eindelijk mense wat gesterf het. Hulle het hulle ondergang bereik. So is die godeloses nie, hulle is so skaf wat hier die wind uit mekaar gewaai word, daarom sal die godeloses hulle nie kan handhaaf wanneer die Heere oor hulle oordeel en die sondaars nie 'n plek hê in die vergadering van die regverdiges nie. En dan is het soos of hierdie psalm alles mooi saamvat, om vir jou die opsomming te gee van hierdie twee mense. Waarlik, en hoor nou mooi, die Heere lei die regverdiges op hulle pad, hy neem jou, en hy bring jou by die geluk uit, waarna mens smag en soekend in hierdie lewe is, maar die pad van die godeloses lei tot hulle ondergang. Gelukkig is die mens, wat nie doen, dit en dit en dit nie, en maar die pad van die godeloses lei tot hulle ondergang. 'N pragtige psalm. 'N psalm wat jou en my wil eindelijk kom neem op 'n pad, en ek het maar hierdie prentjie daarop gesit om vir jou ook iets van die lewe te kom verklap vandag. Soos ons hier sit
En soos ons leef in hierdie wêreld, is daar geen mens wat strewe om ongelukkig te wees nie. Nie een van ons en nie een van hierdie mense wat ons pad kruis sal vir jou sê, my grootste begeerte is om die bitter van die lewe te smaak nie. Ons is ingestem en ingestel om te strewe om die mooi van die lewe elke dag te ervaar. Daarom gebeur dit, as ek en jy die seer van die lewe beleef, dan loop die trane. As 'n verhouding verbreek word, dan is dit vir ons sleg. Want ek en jy wil gelukkig wees. Ons wil mense wees wat tevrede is met ons eie lewe, maar ook tevrede met die lewe wat binne ons staan in daai verhoudings en so aan. En nou gebeur het so, geliefdes, dat ons elkeen van ons het 'n ander strewe om by geluk uit te kom. Weet, party mense is dit, as ek net hierdie posisie kan bereik in hierdie samelewing, by die werk kan hierdie opgang maak, en uiteindelik dit kan bereik, dan kan ek agteroor sit, en dan het ek geluk belewe. Baie mense sal vir sê, nee, my geluk lê in die soeke na meer geld en meer status, want as ek dit het, is ek gelukkig. Dan het ek alles bereik wat ek wil bereik, sodat ek alles kan doen in hierdie wêreld. As ander mense wat ook sê, weet jy, ek is eintlik gelukkig omdat ek net met hierdie vrou getroud is. Dis my groot geluk, of met hierdie man. Maar daar is ook mense wat sê, was ek maar nie met hierdie man of vrou getroud nie, dan was ek ook baie gelukkig. Daar is mense wat hulle geluk soek in die materiële van hierdie wêreld, in hierdie motors wat hulle ry, en die huise wat hulle besit, en daar is iets meer verkeerd nie. Maar jy kom achter dat dit eintlik net strewe na geluk wat tydelike uitkomste vir jou bied. Hoe meer jy het, hoe minder het jy eintlik. Uiteindelik die posisie bereik by die werk, hoe hoër trappie wil jy klim. En nou is die groot vraag, as ek en jy so strewe na geluk, wat is dit wat die Bybel vir ons daaroor sê? In hierdie tyd waar ek en jy lewe in Kersfees, op pad om rondom die kind in Bethlehem te gaan by mekaar kom, wil ek en jy buitensporig ingestem wees met alles ons vermoë doen, om selfs die struikelblok wat ek in die jaar nagelaat het, te oorkom, sodat ek geluk kan hê. As nou een dag is wat ek en jy alles in ons vermoë sal doen om gelukkig te wees, is dit Kersfees. Waar jy as familie bijeen is, rondom die feesmaal en die mooi van die dag, dan is dit soos of jy nie meer wil onthou van die stryd tussen mense en familie nie. Maar dat jy bereid is om te sê, weet jy, terwille van die gees wat binne ons staan, die tydgleef wat binne ons lewe, is ek bereid om te vergewe en te vergeet, om net by die mooi uit te kom, om net gelukkig te wees. Jy wil toch nie op Kersdag sit en in jou alleenheid jou verknog oor die lewe nie. Jy wil hê dat die stryd by hulle begrawe is en dat jy in vrede kan lewe met mekaar in die wêreld. En hier is die goeie nuus. Ek en jy sal in hierdie tyd onskynlike geluk belewe as ons dit vind in die wêreld. Ons sal die ervaring hê dat ons gelukkig is. Jy sal alles beleef en sê, "Hoorie, maar wow, dis goed." Maar as een ding wat jy kort, dis een stuk permanentie, een stuk volhoubaarheid. Want is een ding om Kersdag gelukkig te wees en januari maand weer achter te kom, nou tree die werklikheid weer in. En nou moet ek weer gaan lewe en ek moet hierdie geluk wat ek beleef het, my eie begin maak. En nou kom die Bybel vanoggend in Psalm 1 en hy kom leer vir ons waar en hoe lyk iemand wat gelukkig is? Hoe lyk iemand wat in hierdie lewe die sin, die mooi van die lewe ontdek het?
En as jy die psalm mooi gaan lees, dan kom jy achter die eerste stap in die regte rigting na geluk in hierdie lewe. Lê nie in my strewe om oor almal te loop en almal uit my pad uit te dryf om te bereik wat ek wil bereik ten koste van ander mense nie. Nee. My eerste stap is om te gaan stilstaan en te sê nee, sodat ek by die mooi van die ja kan uitkom. Nee vir die verkeerde en ja vir die regte. En nou kom die Bybel en leer vir ons, hy sê, jy moet pas op vir wie jy luister in hierdie wêreld. As jy wil gelukkig wees, dan moet jy jou ore nie uitleen vir elke, soos ons sê in Afrikaans, Jan Raap in sy maat nie. Jy moet nie in desperaatheid soos 'n warm kat op 'n warm plaat begin rondspring op soek na enige strooihalm teen hierdie lewe nie. Pas op vir wie jy luister. En daar's twee dinge wat jy moet onthou in hierdie lewe as jy wil luister na goeie raad. Moenie luister na jou beste pel nie. Moenie luister na jouself nie. Moenie jou ore uitleen vir elke vorm van raad nie. Pas op vir wie jy luister. Gaan sit en dink mooi en gaan stem jou in om vir God alleen te luister. Want jy gaan agterkom in hierdie psalm, kom sê het vir jou baie duidelik. Jou geluk in hierdie lewe lê nie in hierdie pad wat jy uitkap en oor almal trap nie. Maar jou geluk lê in die voorreg of die oomblik wat jy God ontmoet. En as jy dit gedoen het, as jy ja gesê het vir die Here en hom jou eie gemaak het, dan is geluk wat jy na strewe deel van daai hele besluit. Dan word dit inklusief deel van jou lewe. Hoef nie daarna te gaan soek nie. Jy hoef nie oor ander mense te loop nie. Dis ingesluit en te vind alleen in my verhouding wat ek het met God. So pas op vir wie jy luister. En baie keer raak ons baie keer desperaat. Ek gaan word stil en met jou ore nie uitleen vir elkeen wat gereed staan met 'n opinie nie. Want jy sal agterkom dat elkeen wat jou pad kruis het 'n opinie oor jou lewe. Het vir jou die beste raad. Het vir jou die antwoorde. En jy sal agterkom net 'n paar ure later. Dit is maar nie wat die lewe vir my vra nie. Sê nee. Pas op vir wie jy luister. Nou, die psalm gaan verder. Hy sê, pas op met wie jy omgaan in hierdie lewe. Met wie jy gesien word in hierdie lewe. Nou, in Afrikaans het ons hierdie mooi uitdrukking om te sê, weet jy, ek word geken aan my vriende wat ek het. En dis nogal waar in hierdie lewe, nie? Meng jou met die semels, sê ons in Afrikaans, vreet die varkie op. So kom die woord van Here en sê, moenie omgaan met die sondaars nie. Sê nee vir mense wat gereed staan om jou lewe te vernietig. Moenie gaan stilstaan en tyd vertoef met die verkeerde van hierdie lewe nie. Moenie jou ore uitleen en sê, maar dis net 'n wit leen. Dis hierdie desperate oomblik, as jy dit doen, is dit nie so erg nie. As jy gelukkig wil wees, gaan jy agterkom dat jy 'n skoon, soos ons sê in Afrikaans, soos die vorige slag ons geleer, 'n skoon regheid lewe moet lewe. Moenie een oomblik hinker en een sekonde vertoef om stil te staan by die sonde van hierdie lewe nie. Sê nee vir die uitnodiging van hierdie wêreld. Moenie jou assosieer met mense wat jy nie wil ken nie. Jy sal binnekort agterkom. Jy gaan deel word en deel wees van hulle taal, van hulle gesprek, van hulle leefwyse. Kort voor lank
sal daar geen verskil wees tussen jou en die wereld. Die wereld sal jou inslik en jy sal die taal begin praat en die leefstijl begin openbaar. So moenie eers 1 seconde gaan stilstaan nie. Die risiko, sê die Bybel, is te groot. Geluk lê nie in die gedachte dat ek my lewe, dat ek geassosieer word, dat ek my geluk vind in die verkeere van hierdie wereld. Pas op, saam wie jy gaan sit in hierdie lewe, en wie jy mee saamspan. Die Bybel gebruik hierdie term in Psalm 1, van die ligsinniges van hierdie wereld. En die ligsinniges is eintlik diegene wat die kerk uittart, nie? Wat jy hoor vandag, man, die kerkstyd is uitgedien, die Here kan vir jou niks meer beteken nie, kyk hoe lyk die wereld, waar is jou God wat jy dien, kyk hoe gaan het in die kerk, dis nie meer die moeite werd nie, hulle het geen antwoorde meer nie. En weet jy, kort voor lang kan ek en jy ingeslik wees die religieuse taal, wat jy ook saam skree, dat jy ook jou eie geloof, soos ons lees in die Bybel, ag in die koerante deesda, verloor, dat jy selfs begin twyfel aan dit wat God vir jou elke dag kom doen. Het jy nie meer die geloof om te sien wie God is nie? As jy gelukkig wil wees, sê nee vir die raad van hierdie wêreld. Sê nee vir wie, met wie jy omgaan in hierdie lewe, en met wie jy gesien word. Staan op, kry bykie inbors, en sê, ten spuite van dit, sê ek, ek staan by die Here en ek val by hom. Moenie vir die ligsinniges in hierdie wêreld luister nie. Hulle sal jou inslik, en jy sal achterkom, te laat, dat hulle jou lewe totaal al ingeneem het. Nou kom die Here en sê, weet jy, ja, hier is die gelukkige mens. As jy geleer het om nee te sê, sal jy nou eindelijk by die jaar van die lewe uitkom, nee. Daar is baie dinge in die lewe wat ek en jy graag wil bereik, en al bereik het. En as eerlik is met mekaar, dan sal jy ook kom sê, maar dit het my nogal baie gekos. Ek moes vir baie dinge nee sê, om by die mooi uit te kom. Ek moes baie aande gaan sit en werk, terwyl ander die lewe geniet het, om uiteindelik die sukses van die lewe te bereik. En dis die goue reël. Dis wat Psalm 1 vir jou kom leer. Sê nee. Want daardeur ontdek jy die ja van die lewe. Kom jy by die mooi uit. En wat is dit? Die Bybel is nie onduidelik daaroor nie. Hy sê, so iemand is soos 'n boom wat by waterstrome geplant is. En die beeld wat hier gebruik word, my broer en sister, is om vir jou en my te sê, weet jy, die Bybel praat Nuwe Testament ook, jy moet jou vrugte dra wat by die bekering pas. Jy moet 'n boom word aan sy vrug geken. Nou wat die Bybel hier gebruik, Psalm 1 is moet sê, weet jy, jy moet jou vertoef, jy moet jou verdiep in die woord van die Here. Jy moet elke dag met die woord besig wees. Jy moet nie net gaan stilstaan en sê, ek staan op die woord van die Here nie. Of ek glo net in die woord van die Here nie. Want baie mense sê dit so maklik. Ek het een keer gehoor dat iemand vir my gesê het, dis tyd dat ons moet afklim van die woord, dit oopmaak en dit begin lees, en die krag daarvan begin lewe. Ons het te veel mense wat staan op die woord, in plaas daarvan om uit die woordheid te lewe. En nou gebruik die Bybel in Psalm 1 hierdie woord mediteer, aangrypende woord in Hebreeus, om te sê, jy kan ook mediteer, nee, ons ken allemaal die concept van mediteer, nee, jy word stil, en jy dink in 'n ander wêreld, en jy is in 'n ander wêreld, en jy doen dit en dit, en jy jou siel gaan uit jouself uit, en al hierdie ander snaakse dinge. Wat beteken mediteer hier in die Hebreëse teks?
Die woord eintlik in die Hebreëstek sê, jy herkou, jy soos 'n koei wat jou kos herkou. Jy dink daaroor na, en jy dink weer daaroor na, jy verdiep jou in hierdie woord, en jy dink weer daaroor na. Weet, as jy tydkeer ook jouself nou lekker geëet het, dan herkou jy jou kos, nie? Jy bepyns oor die woord. Jy gryp hierdie oomblik aan. Jy maak dit jou eie. Jy lees nie die Bybel en jy raak nie slaap nie. Maar jy gaan stil, jy gaan staan en jy gaan sit die beste tyd af. Jy gaan word stil en jy ruim tyd in om stil te word voor die Here. Jy spandeer tyd. Kwaliteit tyd met die woord van die Here. En hierdie woord wil vir jou en my kom leer dat om dit so te doen is eintlik die skakel in Engels praat van die link, nee, tussen die teorie wat jy leer in die Bybel en die praktyk van jou lewe. As jy dit wat jy geleer het wil toepas in dit jou praktyk van jou lewe, dan moet jy stil word daaroor. Dan moet jy dit inoefen, dan moet jy tyd spandeer sodat jy weer kan teruggaan en gaan seker maak wat jy hier geleer het gaan hier in die praktyk van my lewe 'n werklikheid word. As jy gelukkig wil wees, dan moet jy die woord neem en nie net lees nie. Jy moet mediteer, jy moet jou verdiep in hierdie woord. Dit moet die skakel wees, die oomblik wat jy die teorie by die praktyk kan uitbring. In vandagse term sê ons, ons moet nie kognitiewe kennis oordra in die praktyk nie. Ons word uitgedaag om krities met dit wat ons hier geleer het, om te gaan, om dit in die praktyk van my lewe te kan toepas. En dis wat hierdie tekstboek vir ons sê, as jy gelukkig wil wees in hierdie lewe, as jy by die mooi van die lewe wil uitkom, as jy by die sin van die lewe wil uitkom, moet jy hierdie teorie wat jy ken oor God, moet jy krities gaan toepas in die praktyk van jou lewe. In Engels sê ons die mooi woorde, practice what you preach. Jou oggend en aandpraatjies moet dieselfde wees. En my broer, my suster, mag die Here ons help om in hierdie tyd van afwagting, op pad na die mooiste gebeurtenis in Kersfees, te gaan stil staan by hierdie woord, om met die geluk van die lewe uit te kom. Dat ek en jy ook kan sê, ons is nou stil tevrede. En dat God ook vir jou en my kan sê, hy sit met 'n glimlag oor ons lewe. Die sin van die lewe lê nie in hierdie wêreld opgesluit nie. Lê in die besig wees en die omgang en die elke dag tyd spandeer met hierdie kind van Bethlehem. In so mate dat dit my lewe verryk, dat dit my lewe eindelijk bring by oomblikke wat my verras, sodat ek die werklike betekenis van Kersfees kan ontdek. Ja, en die beeld wat hy dan gebruik is soos 'n boom wat staan by waterstrome. Hierdie beeld wat hy gebruik om vir jou en my te sê, weet jy, dit is beeld van volhoubaarheid, van groei, van betekenis gee net vir jou lewe nie, maar ook vir ander. 'N boom wat by waterstrome geplant is, se wortels is ingeanker in daai stroom wat hom voed, sodat hy hom krag kan gee. En dis 'n gelukkige mens. In die Bybel, in Nuwe Testament gebruik Paulus die term bly in die Here. Ek herhaal, bly in die Here. Wees geanker in sy woord. Verdiep jou in sy woord. Afrikaans kan ons mekaar sê, dit beteken in die praktyk dat jy jou penbordels moet laat sink in die diepte van God en sy woord. Ek stap nou die dag in ons tuin rond en ons tuinman sê vir my, kyk wat hy gedoen het. In hierdie tyd waar water maar mooi gehanteer moet word, het hy by elke boompie wat jy in die muur af
geplant het, wat nou die muur mooi breek en soan, het hy 2 liter koeldrankbottel geneem, dit so neergelee en in die propje een gaaikie gemaakt. Nou drup daai water stadig daaruit. En hy sê vir my, soek hierdie boompie permanent water en sal hy nooit doodgaan nie. En dis wat hierdie Bybel, wat Psalm 1 ook vir ons sê. Ons moet gedurig deur geanker wees in die bron wat vir my die lewe gee. Sodat ek 'n boom kan wees wat permanent blare dra. Wat skade weer gee vir my en ander mense. Wat volhoubaar daar is wat betekenis in mense lewens kan gee. As jy so geanker is, dan gee jy net eintlik, dan kom jy net eintlik met die geluk uit vir jou nie, maar jy gee ook vrugte vir ander mense. Dan voldoen jy ook aan jou oorspronklike bedoeling wat God jou voor geskep het. Om net gelukkig te wees nie, maar ook om ander gelukkig te maak. Om ander by die bron van hierdie geluk uit te bring. Jy word iemand wat op 'n volhoubare manier, op 'n konstante manier, elke oomblik gelukkig is. Jou lewe loop oor van blydskap. Jy word dankbaar oor die kleinste dinge. Jou strewe is nie meer om alles te hê nie, maar om tevrede te wees met waartoe God jou geseën het. Jy is dan voorspoedig. Die Here sê hier in Psalm 1, lei jou op hierdie pad van geregtigheid. Hy neem jou by die hand en hy bring jou by die lewe uit. Terwyl die man wat, of die mens wat sy geluk in hierdie wêreld gaan soek, sy pad lei tot ondergang. Daarom kom die Here by hierdie ongelooflike beeld uit wat hy vir ons kom sê, weet jy, ek het die dood oorwin. As jy my behoort, as jy jou geluk by my gevind het, is die angel van die dood weggeneem. Eindig jou lewe nie by die dag dat jy sterf nie. Is dit 'n deurgange poort na die ewige lewe toe. Om altyd en vir altyd permanent gelukkig te wees. Terwyl die man wat die Here nie ken nie, wat in die wêreld sy geluk gevind het, sy lewe van geluk eindig by die dood, dan word hy die ongelukkigste mens. Want hy maak sy oë oop en hy skree en hy sal God nooit meer vind nie. Dit gaan goed met die mens, sê hierdie Psalm in vers 1. Met hierdie mens wat gesê het nee vir die wêreld, wat die woord van die Here sy eie gemaak het en daarin sy geluk en vrede gevind het, sy sin begin vind het en ontdek het in my verhouding met hierdie God. Of, jy is 'n mens wat gekies het om jou uit te lewer aan die raad van hierdie wêreld, om tyd te spandeer met die sonde van hierdie tyd, om saam te span met die ligsinniges, om te ontdek dat jou lewe lei tot jou ondergang. Die groot vraag is, in hierdie tyd van Advent, in hierdie tyd waar ons almal vir mekaar die geluk van hierdie lewe wil toewens, en elkeen van ons by die geluk van die lewe wil uitkom en in vrede met mekaar wil lewe, 'n tyd waar ek en jy ook net smag om bietjie weg te kom van alles en maar net weer myself te vind. En ten spyte van die gejaagd van hierdie wêreld, maar net weer by dit waarna ek streef uit te kom, om gelukkig te wees. Waar vind ons ons geluk? Mag die Here ons help om dit by hom in hierdie tyd te gaan vind. Mag hierdie kind van Bethlehem ook die bron wees van jou geluk en jou vrede.
Mag dit jou in hierdie kersttijd kom vervul. Hierdie vrede van God wat alle verstand te boven gaan. Mag jy daarom dan ook in hierdie tyd weer die boom wees. Wat skade weer gee vir hierdie wereld. Wat soekend is na die mooi van die lewe. En mag jy ook help om ander te bring by die geluk wat jou lewe verander het. En daarom mag ons mekaar in die tyd sê geseende, gelukkige kersttyd. Want ons is geanker in die bron van die geluk van die lewe. En daarom mag ons mekaar sê, mag 2023 die mooiste jaar vir elkeen van ons wees. Mag die Heer ons help om so te gaan lewe dat ons het sal beleef en ervaar. Amen. Hemelse Vader, Heer Jesus, baie dankie vir die woord. Dankie Heere dat U vir ons leer om ons geluk by U en niemand anders te vind nie. In hierdie tyd, Heere, van Advent, Kersfees, wil U vir ons leer om ja, Heere, weer opnuut onszelf te verbind aan hierdie kind. Opnuut, Heere, tyd te maak om met hom besig te wees met sy woord en hierdie waarheid en beloftes van die woord ons eie te maak, zodat ons, Heere, ook by die oorsprong en geluk van die lewe sal uitkom. Kom seën vir ons in hierdie tyd. Maak ons, Heere, gelukkig, zodat ons in hierdie tyd die mooiste oomblikke sal beleef. Mag hierdie tyd van afwachting na kersttyd vir elkeen van ons in tyd wees, wat gevolg sal word en gevolg sal wees met die liefde van Jesus Christus, met die geluk wat U vir ons kom geen oorvloed, zodat ons, Heere, as draers van die geluk, een wereld ook kan bring, by dit waarna elkeen van ons mag. Kom seën vir ons in hierdie week, lei vir ons hier op ons pad, neem ons by die hand, en versterk ons in die geloof. Amen. Ons vertrou dat U die tyd saam met die woord van die Heere geniet het. Mag die Heere U seën en sy hand oor U hou, tot ons mekaar weer sien.